Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 265 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 265, Surah 17, Surah Al-Isra, afdeling 9 van hoofstuk nommer 17. Die waarheid sal seëvier. Onderhou die gebed gereeld vanaf middag tot die donker van die nag en dra die Koran voor met die da'araad. Voorwaar, die voordra van die Koran met die da'araad word opgemerk. En bly wakker daarby gedurende 'n gedeelte van die nag, buiten dit waartoe u verplig is. Dit mag wees dat u Heer u tot 'n hoë rang sal verhef en sê: O my Heer, laat my intrede 'n goeie intrede wees en laat my uitgang 'n goeie uitgang wees en skenk my van u gesag om my te help. En sê: die waarheid het gekom en die valsheid het verdwyn. Voorwaar, die valsheid sal sekerlik verdwyn. Truth has come and falsehood has perished. For falsehood is certainly has to perish. En van die Koran openbaar ons dit wat 'n genesing en 'n genade vir die gelowiges is, maar dit vererger slegs die oordeel van die kwaaddoeners. En wanneer ons aan die mens gunste bewys, draai hy hom weg en gedra hom hoogmoedig. En wanneer die kwaad hom kwel, word hy wanhopig. Sê: elkeen gaan te werk op sy eie manier, maar julle Heer weet goed wie op die regte pad die beste gelei is. Join me in the next episode, which is episode number 266 of chapter number 17. Alhamdulillah Rabbil Alameen.